Okay, so ons het nou begin met funksies en ons gaan nou hierso kyk na ons eerste voorbeeld. Okay, so hulle sê stel die verband tussen die veranderlikes en dan gee hulle nou daar vir ons 'n lysie goeders deur die volgende maniere voor. Okay, so ons het geleer van 'n paar voorbeelde of soos maniere hoe ons funksies kan voorstel. So hierdie is nou maar net 'n lys geordende pare. Oké, okay, dit is nog nie 'n funksie nie, want dit is nie in die regte manier neergeskryf nie. Maar dit gaan vir ons 'n funksie gee. Okay. So ons gaan uit die verband tussen dit voorstel deur 'n afbeelding te gebruik. So 'n afbeelding is eintlik maar net 'n grafiese voorstelling. Okay, so kom ons teken dit nou grafies. Right. So ek gaan hierso skryf al die insetwaardes. Okay, so ek het 0 en 2 en minus 2 en 1 en minus 1. Okay, so hierdie is my insetwaardes. Right, en dan gaan dit nou na my uitsetwaardes toe. Okay, die rede hoekom ek die insetwaardes in 'n sekere manier geskryf het, is omdat ek dit net 'n mooi prentjie wil hê met lyne wat nie kruis nie. Okay, so ek het insetwaardes 0, 4 en 1. Ok, en dan sien ek van my geordende pare dat 2 gaan na 4 toe. Ag, minus 2 gaan na 4 toe. En 2 gaan ook na 4 toe. Ok, kom ek teken net die pijltjies bietjie anders. So, 2 gaan na 4 toe en minus 2 gaan na 4 toe. Right, 0 gaan na 0 toe van ons geordende pare. En dan sien ons hierso minus 1 gaan na 1 toe en 1 gaan na 1 toe. So hierso is nou 'n afbeelding van hoe die funksie werk. Watse nommers vat hy na watse nommers toe? OK. So dit lyk dalk nou of dit nie 'n funksie is nie, want ons onthou dat 'n funksie net een uitsetwaarde vir elke insetwaarde mag hê. Nou hierdie is nog steeds 'n funksie want vir elke insetwaarde is daar net een pyltjie wat na hom toe gaan. As dit anders was, sou ons gehad het dat okay, hierso was nou nommers en hierso was ander nommers. Dan het ons gehad dat daar twee pijltjies van 1 afkom. So hierdie is nie 'n funksie nie. Okay, maar as ons net een pijltjie uit 1 uitgaan, dan is dit 'n funksie. Okay. Nou sê hulle as 'n versameling geordende pare en hulle het dit klaar as geordende pare vir ons gegee, hulle het dit net nie in 'n versameling gesit nie. So ek gaan nou 'n bietjie kroek en hierdie copy en paste. Want dit is klaar in geordende pare. Ek hoef dit net in 'n versameling te sit. Okay, so hierso is almal nou, almal het nie mooi gekopie nie, maar dis okay. So 'n versameling het sulke krulhakies aan die einde. Nou, wat nou? Ok, hierso, nou daar gaan ons nou. So, dit het sulke krulhakies aan die einde. So, hierso is ons die begin van ons versameling en die einde van ons versameling. En dan kom daar net kommas tussen al die verskillende waardes of goeders in ons versameling. Ok, so daar het ons 'n versameling en dit is geordende pare. Great. Next question. Ok, hulle sê in 'n tabel. So in 'n tabel het ons die insetwaardes bo en die uitsetwaardes onder. En dan gaan ons net invul al die moontlike insetwaardes. So dit is minus 2, minus 1, 0, 1 en 2. Ok, en dit kom van ons geordende pare af. So die eerste koördinate hierso is al ons x-waardes. Oké, okay, so jy kan nou sien in die tabel, elkeen van daardie het 'n maatjie. En al die y-waardes gaan nou saam met sy geordende paar. So 1 gaan saam met minus 1, 0 gaan saam met 0, 1 saam met 1 en 4 saam met 2. En daar het ons 'n tabel. Easy as that. Oké, okay, so let op dat daar is 'n verskil tussen 'n lys geordende pare en 'n versameling geordende pare. En kyk, maak seker in die afbeelding, as daar net een pijltjie van 'n insetwaarde gaan, is dit 'n funksie, maar as daar twee pijltjies gaan, dan is dit nie 'n funksie nie, dan is dit 'n relasie.
Ok, so ek gaan nou somme nog 'n voorbeeld doen, want ek kan weer copy en paste. So, voorbeeld 2 sê hulle, vra hulle vir ons. Skryf die definisie en waardeversameling. Van die funksie. En dan gee hulle nie vir ons 'n vergelyking wat die verhouding gee nie. Hulle gee vir ons hierdie stel of versameling geordende pare. OK. So hulle sê vir ons hierdie geordende pare stel 'n funksie voor en ons weet dan as 'n geordende pare 'n funksie is, al het ons nie die vergelyking daarvoor nie, dan is dit dat vir elke x-waarde is daar net een y-waarde. Ok, en hulle vra, skryf die definisie en waardeversameling neer. Ok, so die definisie is alle moontlike insetwaardes. So die definisieversameling, want die versameling het krullakies. So definisieversameling. Ok, so dit is versameling, beteken ons het hakies. En nou gaan ons net al die x-waardes neerskryf wat ons sien. So, hierso sien ek minus 2, dan het ek minus 1, dan 0, dan 1, en dan 2, en daar is die nog nie. So dit is die hele definisie versameling. En as ons nou die waardeversameling gaan neerskryf, dan is dit alle moontlike uitsetwaardes. So alle moontlike y-waardes en dit is al die tweede koördinate van ons geordende pare. OK, so die dit is nou hierdie 4 gaan hier inkom 1 0 1 en 4. OK, maar nou as ons 'n versameling het, dan gaan ons nie twee keer dieselfde nommer insit nie. So ons het reeds 'n 1 gehad, so hierdie een val eintlik weg. En ons het reeds 'n 4 gehad, so hierdie een val ook eintlik weg. So op die einde van die dag is 0, 1 en 4 ons enigste uitsetwaardes en dit is dan ons finale antwoord, 0, 1 en 4. OK, die volgorde waarin goeders binne in 'n versameling staan, maak nie saak nie. OK, solank al die goeders wat in die versameling moet wees, net daar staan, dan is jy reg. OK, so hier was nou die twee voorbeelde. Ons het gekyk hoe om 'n lysie geordende pare in verskillende maniere uit te beeld en toe sien ons dit is 'n funksie en toe het ons gesien, okay, wat is die definisie en waardeversameling vir hierdie funksie.